Vorig graad 10, ons is nou by ons 15de les, het ek gevraag. Ja, ons 15de les, ons het nogal heel werk werkies gedoen. En dan vandag se datum is die 1 Junie. Ek kan nie glo dis al 1 Junie nie, tyd vlieg. So dis die 1 Junie. Waarmee ek vandag wil begin is hoofstuk 5. Nou hoofstuk 5 handel oor dis hierdie bladsy. Dis hoofstuk 5 isometriese tekeninge. Ek het van die bladsye nie gedoen met jou op die videolesse nie. Dis sodat ons dit in die klas weer kan hersien. Ons moet dit hersien. So die boutermuur gaan ons weer in die klas doen, maar net ander formaat en ons gaan 'n samestellende skets doen. Ek wil graag hê jy moet by my in die klas wees sodat jy jou hand kon opsteek en ek jou kan antwoord, want dit gaan bietjie anders werk van wat julle weer sien as gevolg van die nuwe reëls wat nou infaseer word by die skool. OK, en dan soek ek bladsy 47 en 48. Dit kan jy vir my uithaal. Ons gaan al twee bladsye vandag doen. En dan 'n ander ding is, ons het nou ons vergaderings gehad hierdie week. Dis nou laas week, volgens vandag se datum wat jy het. En ons gaan nou reël dat jy hulle goed kan skool toe bring. Jy kan byvoorbeeld vir my van hierdie bladsye kom inhandig. Asseblief mense, as ek gaan vir jou tyd gee om dit in te haal as jy agter is. Maar jy moet jou bladsy kom ingee. Ek gaan nie goed onnodig nou merk nie. Daar is nie tyd vir ons om so iets nou te doen nie. Maar al die werk wat ek tot en met vandag met jou gedoen het, moet klaar wees. Ek waarsku jou so lank. Woensdag by ons volgende les, gaan ek vir jou op die videoles sê presies wat ek soek by jou. En dan gaan ek jou 'n week tyd gee, want jy mag op Woensdag jou sketse vir my kom inhandig by die skool. Maar onthou nou, of luister mooi. Jy gaan nie jou skets vir my inhandig nie. Jy gaan nie klas toe kom en dan vir my goed kom gee nie. Nee, jy mag nie in die skool binnekom nie. So wat gaan gebeur is, meneer het gereël of gaan reël, dat ons buite 'n boksie vir julle neersit. So ek gaan vir jou boksie daar neersit, dit gaan die grootste boksie wees, want ons het A3 bladsye. En dan gaan mooi op hom staan, IGO graad 10. En dan daar gooi jy net jou papiere in, met jou naam, jou van, jou graad en die datum wat ons het gedoen het, moet jy dit so ingee vir my. Ek kan nie, mense, dit gaan baie moeilik wees. Ek kan nie vir jou punte gee as jou naam en van en jou key nie op jou papier is nie. Dan moet jy nie vir my kwaad wees nie. Asseblief julle moet asseblief dit invul vir my met pen. So dit gaan dan so gereeld wees. Ek gaan Woensdag vir jou weer, dan gaan ek vir die boksie wys wat ek gemaak het. Ek gaan net bietjie mooi maak en laat jy kan sien duidelik, ok, daar is my IGO boksie, ek gooi dit daar in. Want jy gaan op 'n Woensdag nie net my goed kom ingee nie, jy gaan ander vakke so goed ook kan kom ingee, so dat ek het vir jou kan merk, en ons vir julle punte kan kry, en ek vir jou terugvoer kan gee. Ons gaan kyk of ons vir julle rapporte ook kan saamstel, wat nogal amazing is, vir die skool, jy is regtig bevoorreg, om in so 'n goeie skool te wees, ek moet dit net vir jou sê. Meneer doen baie moeite vir julle. So, hoofstuk 5 doen ons dan vandag. Dis isometriese tekeninge. Isometriese tekeninge het jy ook gedoen in tegnologie verlede jaar. Kan jy dit verlede jaar in tegnologie ook gedoen? Dit gaan net bietjie anders werk. So ek wil gou-gou net vir jou verduidelik bladsy 47 is baie maklik. Dit lyk so. Hy lyk so. Hy het geruite papier. Baie maklik. Jy moet net 'n blokkie kan tel en 'n lytjie kan trek. En nou gaan ek vir jou net vinnig op die projekter wys vir hierdie bladsy 47, want dit is nie baie moeilik nie. Dit gaan jou nogal help. En dan gaan ons bladsy 48, dan gaan ek saam met jou hierdie sketsie doen, hierdie een op die punt. Dan gaan net enetjie saam met jou doen. Dit beteken nie jy moet net daai ene doen nie. Jy maak vir my al twee bladsye klaar, volledig. Hele bladsy 47 en die hele bladsy 48 moet jy vandag vir my voltooi. Okay, dan gaan ek vir ons projektertjie weer aansit hierso. So hierdie is dan wat jy nou op jou bladsy gaan kry. Vir jou wys. Kom ons is nou by B. Skielik hulle my ding speel rond met my. Ek wil net gou stop. En dan bladsy 47 van vooraf kies. Dan gaan ons nou daai netjie toe. So ek gaan eers hierdie netjie, dis A, B en C. Janne is nie so genomme nie, jy hoef nie te worry daaroor nie. OK, so hier is ons nou jou geruite papier. Hulle gee vir jou punt A.
Wat bladsy 47 anders maak van bladsy 48 is, hulle gee vir jou gryte papier en hulle gee vir jou isometriese skets om vanaf te teken. Dis net bietjie oefening. Ek sal nou nie so ietsie merk vir punte nie. Dis baie eenvoudig. Ek wil net gou afdraai. Soos ek sê, ek gaan nou nie so ietsie vir jou merk nie. Ek gaan dis oefening so jy die volgende bladsy kan doen. Hulle sê net vir jou hierso die gegee figuur toon 'n isometriese aansig, so dis 'n isometriese tekening. Van die eenvoudige voorwerp, kopieer die voorwerp op die isometriese geruite papier. So dan gaan jy nou hierdie kry, daar is ons jou figuur, hy is aan die bokant van jou bladsy, hier is jou geruite papier. Jy moet by punt A begin, jy begin onder. Ek het altyd my kinders geleer, as die mens isometries teken, probeer om altyd van onder af boontoe te teken. Jy kan nie nou hierbo random goed begin nie. Daar is een rede hoekom daar punt A is, gebruik punt A. En dit leid jy maar ook teen die hoek van 30 grade. Dan gaan jy, jy gaan letterlik, jy gaan tel jou blokkies, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gaan na jou geruite papier, 1, 2, 3, 4, 5, 6, maak vir jou hier so'n merkie. Die merkie wat ek van praat is die volgende. Jy sal sien, hier is ons nou merkie en dan jy die hoogte, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So daar trek jy dan vir jou so een ligte boksie in boop hierdie hoekies. Ons noem dit die boks methode. Ons gaan al ons isometriese sketse binnen in een boksie teken. Dit gaan jou help om jou afmetingkies in goed in te sit. En vooral wanneer ons begin met hulp aansigte, is dit nodig vir een boks, mense. Dit idee is nie vir net vir lekkerte nie. Teken asseblief vir my jou boks in. Baie liggies met konstruksielyne. En hierin is het nie so erg nie, want hulle gee vir jou geruite papier. Wanneer ons begin met die pad, dit sal ons ook dan doen wanneer die skool begin. Ek sal maar kyk hoe loop die dinge, ons val het maar soos het kom. Dan gaan ek vir jou ook, ek wil graag hê jy moet geruite papier hê vir jou vryhandsketse. So, dan gaan ons weer geruite papier gebruik. Jy het al geruite papier gebruik in kwartaal 1, toe ons die vryhandsketse gedoen het. Dan kan die mens uitgaan, en jy kan het so gaan inteken. Dan sien julle daar sal sy nou volledig, gaan tel fysies jou blokkies en gaan trek julle net mooi netjies in. As jy nou jou lyne hierop intrek, nie die boks nie, dit, hierdie blauwe lyne kan jy mooi donker intrek vir my asseblief, dat ek jou skets baie netjies mooi kan sien. Dan sit by B, B is precies die selle, hy is net 'n ander figuur, jy kan weer net vir jou jou punte gaan kry, gaan tel jou blokkies in, en dan kan jy hom begin teken, so hy lyk, maar soos hy. En dan die laaste figuur wat hulle vir jou gee, precies die selle, dis net, dis oefening hier julle, half teken hulle weer vir jou die boks, jy behoort die boks te kan sien julle, jy behoort dit te kan sien. En dan teken jy net daar in daar, en wat ek vir jou graag net wil wys is, sien julle dit hierdie, skynsvlak, los hulle vir laaste. Skynsvlak, los hulle vir laaste. Want die skynsvlakke werk bietjie anders. Jy moet eers hierdie stukkies hê dat jy dit mooi kan net verbind. So daar's nie regtig blokkies as jy tel hier nie. Jy kan net as jy hierdie klaar het, kan jy mos daai blokkie daar, hierdie twee blokkies sien en jy kan hulle net verbind en hulle intrek. Soos volg. Sien jy wat hulle gedoen het? Daar is ons twee punte, twee blokkies, 1, 2, 1, 2, punt, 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 verbind, verbind. Ok. Nou, in die laaste eniekie was daar eniekie daar gewees. Hierdie behoort jy baie makkelijk recht te kry. Nou gaan ons na bladsy 48. Hierdie eniekie, ek wil graag hierdie ene nou met jou doen. Dit beteken nie, as ek net hierdie ene nou met jou verduidelik hier so in die les nie, dat jy daai twee los nie, asseblief nie, jy doen al drie sketse. Hierso sal jy sien, is daar blokkies vir punte ook. Ek kan dit laat tel, doen dit asseblief julle. Hier is die begin van isometries, en ek weet, isometries is baie ingewikkeld om te teken. Julle gaan sien, soos het ons aanvorder, so jy kan nie hierdie skets nie, hierdie help jou om die volgende skets te kan teken. So ek gaan nou hierdie enetjie saam met jou nou doen, gaan deurgaan. So ek nou, kyk vir my hierso, hierdie symbool behoort jy nou te ken, dit is ons derde hoeksorthografiese projeksie.
Hans sê dat die gegeewe figuur toon 'n vooraansig en 'n boaansig. Nou, jy moet hierdie simbool ken om te kan identifiseer wat's voor en wat's bo. Nou, dit hoort te verstaan. Hierdie sal ons nou obvious die boaansig wees. Onder hom is jou vooraansig, die regteraansig lê aan daardie kant, dis wat ons nou gedoen het in die vorige hoofstuk. Hy word nie vir jou gegee nie. Dis nie nodig om hom vir jou te gee nie. Jy kan 'n isometriese skets gaan teken van dit wat hulle hier gee. Want hierso is nou jou lengte. Jy kry hom by jou boaansig. Jy kry die hoogte by die vooraansig en jy kry ja die hoogte en die breedte kry jy by jou boaansig. So jy het klaar vir jou die afmetings sodat jy 'n boksmetode kan inteken. OK. Nou gaan ek vir jou wys boksmetode. Hulle gee vir jou punt A. Hulle gee op jou bladsy 'n punt A vir jou. Jy begin daarsop met jou boksmetode. Boksmetode het jy nodig. Hierdie afmeting wat ons gekry het, dit was 'n hoogte. Hoogte kry jy by jou vooraansig. Jy mag op jou papier, soos in myne het dit, gaan skryf daarby, dis jou vooraansig, dis jou boaansig. As jy nie dit mekaar raak nie. So hierso, daai 10 plus die 30 gee vir jou daai totaal 40. Hierdie 60 het ons hier in die bokant gekry by ons boaansig. So dis hierdie lyne almal hier gaan 60 wees. Al hierdie lyne hierso, jou hoogtelyne is almal 40. Die breedte van jou boks kry ons by ons boaansig. Hierdie 10 plus 20 plus 10 gee vir ons daai boaansig. So jy teken liggies eers vir jou 'n boksie in. Dan gaan jy bo op die boks begin meet. Maar jy moet mooi kyk. Hier is 'n stukkie weg. So in ander woorde, hierdie vlak is agtertoe en hierdie vlak is voor. So hierdie vlak gaan hier aan raak, maar daai vlak daar gaan 10 mm weg wees van jou boks. So daar's 'n stukkie wat jy met jou oop los en dan begin jy hierso teken. So jy moet regtig mooi kyk as jy hierdie goed aan mekaar begin sit. So by punt A sien jy punt A daar wat hulle vir jou gee. Op jou voor en bo aansig gee hulle ook vir jou 'n punt A. Punt A help jou om te sê, okay, dis my punt. Hierdie hoekie hierso lê onder. Hierdie hoekie hierso lê onder. Dit is soet jy om aan mekaar kan sit. Vir jou die volgende stapie gewys. Okay, hy's nou, hierdie's nou donker ingeteken. Okay? Die ligte lyne, as jy die skets vir jou bietjie snaaks lyk, is net my projektor wat so bietjie skerp sukkel om altyd reg op te kry. Want dit is alles teen 'n hoek van 30 grade en is isometries. So sien jy wat ek vir jou verduidelik het hierso. Hierdie stukkie is 'n entjie weg. Dan kan jy hom begin inteken. Jy moet hierdie eerste gaan teken sodat jy daai stukkies daar kan kry. Ek gaan net gou-gou hom verder vat, dat jy kan sien. As jy hom volledig geteken het, dan is daai stukkie daar is 10 by 10 by 10 by 10. Hierdie stukkie hierso moet 'n 10 weg wees en dan teken jy hom daarop. Hierdie stuk hier is die 30 wat oorbly volgens jou afmetings wat hulle vir jou gee. OK. So jy moet regop baie mooi gaan kyk. Hierdie 20 het ek daar gekry. Al die afmetings wat 'n mens nodig het, is hier opgegee. Jy moet net dit in 3D kan raak sien. Jy moet weet dat hierdie is jou boaansig. So dis daai stuk wat jy daar sien, is hierdie stuk daar. Hierdie stuk wat hier loop, is hierdie stukkie hierso. Dis van bo af. Dan die vooraansig is daai stukkie wat ek vir jou gesê het, is bietjie terug, dis daai stukkie daar, né? Nee? Hierdie stuk hierso is die een wat vorentoe is, dis ook die een wat hulle vir die afmeting voorgee. En dan hierdie blok is daai agterste blok wat hulle daar gee. Sien julle, jy het hierdie regteraansig nodig gehad om te kan inteken nie. Right. So dit is 'n baie eenvoudige sê. Ek gaan nou gou weer vir jou verduidelik die bord. So ek wil net gou hierdie dingetjie afsit. Daarso. So. En dan gaan ek jou gou weer 'n bietjie opwen dat jy kan sien wat ek nou weer vir jou verduidelik. Onthou nou, jy gaan vir my al drie doen asseblief ouens. OK, so kyk nou vir my hierso, as ek dit kyk of julle almal mooi daar op die bord. Soos wat daai bladsy nou vir ons gesê het, boksmetode. So dit is wat jy eers op jou bladsy mos nou gaan teken. Ekskuus julle, dis weer net 'n demonstrasie.
En dan as jy gaan kyk na jou afmetings, gee hulle mos nou vir jou. Ek sal sê jy begin onder. So jy kan hierso gaan meet 10, en jy kan vir jou merkie maak, en jy kan hierdie lyn gaan intrek. Right? Dan het hulle vir jou afmeting gegee, hierdie stukkie, het hulle nie vir jou gegee nie, maar het vir jou van hierdie agterse kant af het hulle vir jou 30 gegee. So jy kan bo op jou boks daai 30 gaan meet uit hierdie hoek uit en hom intrek. Onthou daai afmeting daar is 30. Dan kan jy bo op jou boks gaan meet 10, want die stukkie hierdie trappie hier voor is mos 10. En jy kan daar ook 'n afmeting gaan insit 10. En jy kan hierdie twee met mekaar verbind. Maar onthou, gebruik asseblief jou tekengereedskap. Ek teken nou vryhand hierso. Hierdie lê teen 'n hoek van 30 grade. Dan wat jy doen is jy gaan trek vir jou hierso konstruksielyntjies in. Ek teken maar baie konstruksielyntjies. Hulle lê ook teen 'n hoek van 30 grade. So hierdie moet parallel wees aan daar onderste gedeelte. En op dit gaan meet jy mos nou 10 by 10 by 10. Dan hierdie onderste punt hier verbind jy net met daai punt daar. Maar hy gaan ook teen 'n hoek van 30 grade lê. Dan meet jy hier op 10 en jy verbind daai stukkie daar. Dis eintlik maar die moeilikste stukkie van hierdie skets. Is net om te weet daai stuk is agtertoe, hierdie een is vorentoe. En dit sien ons mos op ons bo aansig. Dan is hier 'n stukkie terug. Dit was gewees 30 en hierso was 20. So jy kan net daarso vir jou lyntjie gaan intrek. 20 teen 'n hoek. Jog, jy, dit is baie breed. Maar okay, so hy lê teen parallel met daai lyntjie daar en dit was gewees 20. So hier's 'n stukkie 10. Daai stukkie daar's 20 en bly daar 10 oor. Hoekom? Want daar's mos 'n agterste vlak. Dan kan jy net hierdie punt vat en jy kan hom boontoe trek na jou boks toe. Die boks metode is die beste metode ooit. OK? Dan jy daai stukkie daar is 10 en jy kan hierdie lyn donker gaan intrek. Want dit is jou agterste vlak. Hierdie stuk hier agter, jy kan hom met konstruksie net seker maak hy lê teen 'n hoek van 30 grade, kan jy gaan intrek en meet op hom 30, want daai stukkie daar agter wat so regop staan, hy was mos 10 gewees. Dan trek jy vir jou daai lyn daar in. As jy hier kom jy kry 30. Dan kan jy vir jou hierdie lyn hierso intrek. Jy kan vir jou so lyn daar intrek. Jy kan hier 'n lyn regop intrek. O, jette, julle dis demonstrasie. Daai lyntjie daar, hierdie een hierso kan jy gaan intrek en jy kan daai met daai ene gaan verbind. En dan sien jou figuur klaar. Mooi netjies, nie soos myne nie. Ek kon net vir jou gewys het dat op die projekter het hulle ander goedjies vir jou gaan wys van waar jy hierdie deel dan teken jy die deel in. Jy kan ook net van 'n punt af begin en van daar af werk, soos altyd van onder af boontoe. Dit werk baie goed om dit so te volg. Maar wat jy ook moes gesien het is hoe belangrik is die boks wat hulle vir jou gee. Jy los die boks daar. Jy gaan veel nie na uit nie. Hy's ons konstruksie. Soos wat ons konstruksie gehad het vir ons eerste, derde ortografiese projeksie, het ons ook dan nou konstruksie vir ons isometriese sketse wat ons teken. Hulle lê mos nou hierso teen 'n hoek van 30 grade. Onthou meneer Barnard het julle mos nou geleer. Hierso was ons so 'n lyn en dan daar is 30 grade en dan hierso is 30 grade. Wat ek wil hê jy moet weet is jou aansigte. En jy kan dit gaan byskryf op jou bladsy, want jy gaan leer mos van jou bladsy af. So hierdie was dan die aansig wat ons nie gekry het nie. Dit was ons regter aansig. OK? Dis die regter aansig wat hulle nie vir ons gegee het nie. Hulle het vir ons die vooraansig gegee. So jy moet weet waar jou aansig te lê. Hierdie is dan jou vooraansig. Ag, jy kan nie mooi sien nie. Afneem. So hierdie was jou vooraansig. En daai was ons regter aansig. En dan het ons alweer sien ons van die maklikste aansig is jou bo aansig gewees. Right. Hulle sal nooit vir jou iets gee wat jy nie gaan gebruik nie. Die voor en die bo aansig was genoeg inligting om die skets te kan doen. Die ander twee sketse werk presies dieselfde, dis net 'n ander figuur. So asseblief julle gaan doen dit vir my. My kat is net baie hard besig om my te irriteer nou. Julle weet ek het 'n kat. So ja,
Ek hoop ons is nou reg met hierdie. So die volgende skets gaan ook gaan oor isometriese tekeninge. Ek sal die beste wat ek kan doen vir julle gee en vir julle wys en dit probeer vir julle mooi verduidelik. Miskien sal ek dit in die klas gaan doen want ek mag ons nou skool toe gaan en dit daar gaan doen. Graat. Baie dankie julle. Ek sien julle weer Woensdag of julle sien my Woensdag. Woensdag wil ek graag hê jy moet vir my asseblief dan mooi oplet dat ek vir jou mooi kan sê wat skets ek kan inneem vir punte. Alles wat ek gaan nie laat jou ouers onnodig skool toe ry en vir my goed kom inhandig of jy moet goed vir my kom inhandig onnodig en ek tel nie vir punte nie. Dit gaan definitief vir punte tel. Dit kan ek jou waarborg. En dan moet julle 'n lekker dagie verder hê, sterkte vir die ander vakke wat nou nog volg. Ek hoop nie julle kry te veel werk nie. Dankie ouens, geniet julle dagie.